Goeiedag julle. Ek glo dit gaan goed met elkeen van julle. En wel nou ja, hier is ons weer op hierdie manier. Maar nietemin ons is dankbaar dat ons mekaar steeds kan bedien op hierdie manier ook en dat ons steeds God se woord kan verkondig. En mag dit ook vandag vir julle 'n besondere boodskap wees. Julle sal weet dat ons is besig met 'n nuwe preekreeks in die gemeente by die jeugkerk en dit gaan oor geloof wat lewe en ons praat mekaar saam vir die volgende paar Sondae uit die brief van Jakobus. En ons het laasweek gepraat oor Jakobus 1 en gesê maar dit gaan oor die omstandighede in ons lewens wat beproewinge is en goed, maar wat God vir ons ook gebruik as omstandighede wat vir ons vreugde kan bring. Ons moet bly wees wanneer hierdie goed met ons gebeur, want dit lei ons ook tot groter afhanklikheid van die Here en baie keer gebruik die Here hierdie beproewinge om ook vir ons te seën vanuit sy hand. Vandag gaan ons 'n bietjie praat oor iets anderste, iets wat interessant is. Ons gaan 'n bietjie praat oor die pad van heiligheid en waar die pad van heiligheid begin. En ons gaan saam lees daaruit Jakobus 3 vers 1 tot 12. Voor ons dit doen, ek lees ergens in hierdie week interessante statistiek wat my verstom het so bietjie. Ek is nie seker of ek dit moet glo nie en of dit waar is nie, maar ek het gelees dat die gemiddelde persoon spreek 11 miljoen woorde 'n jaar. Verbeel jouself, 11 miljoen woorde 'n jaar. En is natuurlik makliker om te glo oor sommige mense as ander. Ek het ook partye familielede wat 11 miljoen woorde maklik kan praat. Hulle praat dit sommer in 'n maand, nie eens in 'n jaar nie. Weet jy hoeveel woorde is dit in 'n lewenstyd? Op die ouderdom van 65 jaar is dit 715 miljoen woorde. Dink gou vir jouself die groot impak wat daardie woorde van jou het. Of dit 11 miljoen 'n jaar is en of dit 715 miljoen is ten ouderdom van 65. Dink gou aan die groot impak wat jou woorde het. Geen ander deel van ons liggaam kan ons in so baie moeilikheid kry soos ons tong nie, behalwe as jy vingertaal praat. Volgens Jakobus, as ons ware heiligheid wil nastreef, dan moet ons begin by ons tonge. So kom ons luister na wat sê Jakobus vir ons oor die tong. Baie oukie. So terwyl jy so sit, maak op jou Bybel en dan lees ons saam met Jakobus 3 vanaf vers 1 tot 12. Ons struikel almal in baie opsigte. As iemand nooit struikel in wat hy sê nie, is hy volmaak, by magte om ook sy hele liggaam in toom te hou. Vir perde sit ons 'n stang in die bek en dan gehoorsaam hulle ons en het ons hulle hele liggaam onder beheer. Dink ook maar aan skepe. Al is hulle baie groot en al is die winde wat hulle aandryf baie sterk, so word hulle tog met 'n baie klein roertjie gestuur, net waarheen die stuurman wil. So is die tong ook maar 'n klein liggaamsdeeltjie. En tog het dit groot mag. Klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. Die tong is ook 'n vuur, 'n wêreld vol ongeregtigheid, die deel van die liggaam wat die hele mens besmet. Dit steek die hele lewe, van die geboorte af tot die dood toe, aan die brand en self word dit uit die hel aan die brand gesteek. Alles wat loop, vlieg, kruip of swem, elke soort dier word en is al deur die mens getem. Maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n rustelose kwaad, vol dodelike gif. Met die tong loof ons die Here en Vader, en met die tong vloek ons die mense wat as die beeld van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom lof en vloek. My broers, so moet dit nie wees nie. 'N fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en brak water opborrel nie. 'N vye boom, my broers, kan tog nie olywe dra nie, of 'n druiwestok vye nie. 'N brakfontein kan ons nie vars water gee nie. Ons almal struikel in baie opsigte. Dit is nie elke dag vir ons maklik nie, nee. Die woord struikel kan hier ook beteken om sonde te doen, soos Paulus ons ook uitwys. Hy sê daar vir ons in Romeine 3 vers 23, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Maar omdat ons val, omdat ons struikel, omdat ons
sukkel, beteken dit nie ons moet opgee en ophou probeer nie. Ons kan steeds probeer volhard in ons geloof, in ons heiligheid. Onthou, heiligheid is ons doel. As iemand nooit struikel in wat hy sê nie, is hy volmaak, by magte om ook sy hele lichaam in toom te hou, sê vers 2 vir ons. So as ons heiligheid wil nastreef met God, moet ons begin by ons, jy het reg geraai, ja, jou tong. Perfekte beheer van jou tong sal beteken 'n perfekte lewe. As ons ons tonge kan beheer, dan kan ons beheer kry oor ons hele liggame. Geestelike volwassenheid vereis 'n getemde of 'n beheerde tong, as ons dit so kan stel. 1 Petrus 3 vers 10 sê vir ons, as iemand die lewe lief het en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, moet hy of sy tong of haar tong weerhou van kwaad praat en sy lippe of haar lippe van leens. En om hierdie punt te illustreer, gee Jakobus twee voorbeelde. En die eerste een is die van 'n perd en 'n stang in sy bek. Sit 'n stang in 'n perd se bek en jy het beheer van die hele liggaam van die perd. So die moeilikste deel van 'n wilde perd inbreek is om die stang in die perd se mond te kan kry. Is vir die perd om daardie stang in sy bek te aanvaar. Want as jy eers die stang in die perd se bek het, dan het jy beheer van die perd. En 'n perd, onthou, is 'n kragtige dier. Nie net kan jy op hom ry en goed nie, maar hy kan 'n perdewa sleep en goed in dit. Hy kan 'n ploegskaar sleep soos in die ou dae. So 'n perd is 'n kragtige dier. Maar as jy eers die stang in sy bek het, dan is jy in beheer van daardie krag van die perd. Dan beheer jy hoe daai perd sy krag moet uitoefen. En dis dieselfde met ons. As ons in beheer is van ons tonge, dan kan ons die res van ons liggaam, van ons menswees, ook beheer. Die volgende voorbeeld wat Jakobus vir ons gee, is die van die klein roertjie van 'n groot skip. Nou, skepe se vaart in daardie tyd was beheer deur 'n paar faktore, soos baie sterk wind en getye en waterstrome, maar ten spyte van dit, word hierdie groot massiewe skip steeds gestuur, dit word steeds beheer deur hierdie klein roertjie. So, die roertjie was 'n klein lem aan die einde van 'n helmstok wat strek deur middel van 'n vorm van 'n soos 'n roeispaan, kan ons amper sê, aan die agterkant van die skip. Nou in vergelyking met die grootte van hierdie skip en die krag van die stormsterkte see wat ons kry en goed, was hierdie roertjie maar eintlik 'n baie klein deel van die skip. En tog het dit hierdie hele groot massiewe skip gestuur waarheen ook al die kaptein dit wou stuur. Waarheen ook al hierdie skip moes gaan. Dit was gestuur, dit was beheer deur hierdie een klein eenvoudige dingetjie, daai roertjie. En die punt is eenvoudig. Klein dingetjies kan groter dinge beheer. As ons tonge kan beheer, dan kan ons die res van onsself ook beheer. Maar daar is een probleem. Die tong is kragtig. Dit het groot mag, sê Jakobus vir ons. So die tong is 'n klein liggaamsdeeltjie. En tog het dit groot mag. Jou tong kan groot wonderlike dinge doen, of dit kan groot skandelike dinge doen. Ons kan ons tong gebruik om die goeie nuus te verkondig, of ons kan ons tong gebruik om te kla en om negatief te wees. Ons kan ander mense opbou met ons tong. Ons kan ander mense afbreek met ons tong. Ons kan mense bemoedig, of ons kan mense ontmoedig. 'N klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek, sê Jakobus. Een klein vlammetjie kan 'n verwoestende vuur veroorsaak. So kan een slegte, negatiewe, verkeerde woordjie verwoestende skade aan mense veroorsaak. Skade wat lewenslang kan wees.
soos tandepaste. As jy die tandepaste uit jou tandebuisie uitgedruk het, op jou tandeborsel, kan jy weer die tandepaste terugsit in jou tandepaste buisie. En jy kan probeer, jy gaan het bitter, bitter moeilik regkry, jy kan het nie weer terugkry. So ek vraag jy so die vraag, wanneer laas het jy woorde gespreek wat iemand opgebouw het? Of dalk is die vraag, het jy tong onlangs iemand afgebreek, iemand verkleineer, iemand verneder, iemand negatief laat voel? Maar Jakobus gaan verder as dit en sê, die tong is vuur, 'n wêreld vol ongeregtigheid, die deel van die liggaam wat die hele mens besmet sê. So die inflammatoriese, kan ons amper sê, tong, het broer teen broer gedraai, bierman teen bierman, nasie teen nasie. Die tong het al meer die kerk oopgesnou op kere as 'n kettingsaag. Dit kan die hele liggaam, siel en gees besoedel. Die onbeheerde tong kan iemand se lewe omkeer in 'n vlammende vuur van verwoesting. Beteken die tong kan verwoes alles wat 'n mens opgebou het in jou leeftyd. Ons tong kan uit die hel uit aan die brand gesteek word. Vlamme van haat, veroordeel, skinder, jaloesie, afguns, blyk om te kom vanuit die einste poel van vuur waar die duiwel gestraf gaan word. Slegte tong is die orrel van die duiwel. Maar daar is nog 'n probleem met die tong. Tong kan 'n weerspreking wees, dit kan 'n contradiction wees, is die Engelse woord. Die mens het al alle soorte diere getem, van slange, krokodille, leeu's, walvisse ensovoorts, go free willy. Maar geen mens kon die tong nog tem nie. Hoekom? Want vers 8 sê vir ons, dis 'n rustelose kwaad, vol dodelike gif. Ons kan seën, of ons kan vervloek. Met die tong loof ons die Here en Vader, en met die tong vloek ons die mense, wat as die beeld van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom lof en vloek. My broers en susters, so moet dit nie wees nie, sê Jakobus in vers 9 en 10. En hoe vreemd is dit nie, dat die tong is in staat om lof te bring aan die Here, en dan breek dit los en vervloek ander mense. Ons wil dieselfde houding van respek vir ons medemens hê as wat ons vir God het. Want hulle is ook in God se beeld geskape, en is die tweede grootste gebod om vir ons naaste lief te wees soos onself. En toch het ons die aaklige, tweekantige tong, sodat seëninge en vervloeking uit dieselfde mond kom. 'N fontein kan ons nie beide vars en brakwater produseer nie. Maar toch maak ons tonge so. Een oomblik praat ons op 'n manier wat God vereer, en die volgende oomblik op 'n manier wat vir die Satan die mag gee om beheer te vat van ons lewe. Maar ons kan kies hoe ons gaan reageer. En as ons nie doen nie, gee ons vir die Satan 'n opening, 'n gap om ons te beheer. So wat kan ons hieraan doen? Die slegte nuus is, ons kan nie ons tonge beheer nie. Die goeie nuus is, God kan. En een van die dinge wat ons kan doen om ons tonge te probeer beheer, is om die woord van God te ken. Psalm 119 vers 11 sê vir ons, hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou? Deur hom te hou aan die woord
Ek wil aan u gehoorsaam wees met my hele hart. Laat my nie afwyk van u gebooie nie. Aan u beloftes, aan u woord, hou ek vas. Dit weerhou my van sonde teen u. Of soos Psalm 51 vers 12 sê, skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees en maak my standvastig. Nog 'n manier om so te kan wees, jou tong te kan beheer, is om beheer oor te gee aan die Heilige Gees, sodat hy ons tong kan beheer. Hy sal vir ons toenemende krag gee om te monitor en te beheer wat ons sê. So wanneer ons geafronteer of beledigvol of onregverdig gekritiseer word, dan sal die Gees, God se Heilige Gees, sal ons herinner aan God se liefde en ons weerhou om verkeerd te reageer. Die Heilige Gees sal die seer genees en ons weerhou om uit te vaar teenoor mense. Ons kan seker maak ons is onder beheer van die Gees deur daagliks God se woord in ons lewens te inkorporeer. En deur die Gees te vra om daagliks ons gedagtes, woorde en dade te beheer. Een ding is seker, soos Jesus vir ons sê Matteus 19 vers 26, vir mense is dit onmoontlik. Maar vir God is dit moontlik. Daarom laat God se Gees toe om jou tong te beheer. Daai klein deeltjie in ons liggaam wat so groot mag het. Maar God se Gees het beheer. Mag dit geïnspireer word en gevoed word deur God se woord, sodat wanneer jy jou tong gebruik, dat dit sal wees om te spreek van God se goedheid en God se guns, God se liefde, God se genade, God se verlossing. Mag dit wees om seën oor ander mense uit te spreek en nie vloek nie. Mag jy deur jou mond, deur jou tong, God verheerlik.